Geliefdes in ons Here Jesus, baie hartlik welkom vanmôre in ons saamwees. Ons het die wonderlike voorreg om die hemelvaart van ons Here Jesus vandag te herdenk en ook sy koningskap te onthou, te oordink en ook daaroor na te dink. Wat 'n wonderlike vreugde het ons nie om hom as koning van die heelal te mag bely en watter ander iets wil ons juis doen as om te buig voor hierdie koning wat ons Here is. Mag jy die ryke vreugde van hierdie dag ook beleef. Ons gaan voor ons erediens vanmôre saam sing Gesang 218. Gesang 218, daarvan gaan ons vers 2 en vers 4 sing. Kyk, die Here het opgevaar, halleluja, kom laat ons sy naam besing. Maar voordat ons dit saam sing, kom ons word net eers vir 'n oomblik stil voor die Here. Kyk, die Here het opgevaar, halleluja. Hy is by die hemelsvaar, halleluja. Hy heers op die hoogste troon, halleluja. Daar is hy met eer gekroon, kom laat ons sy naam besing, halleluja. Om ons lofbetuigings bring, halleluja. Laat ons met ons sag omloop, halleluja. Om met vreugde sange doen, halleluja. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Daarom, geliefdes, is daar genade, barmhartigheid en vrede vir u van God ons Vader en Christus Jesus ons Here deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Liewe gemeente, ons lees in die woord van die Here dat toe die Here Jesus opgevaar het, het hy sy hande uitgebrei en al seënend het hy die hemel opgevaar. En watter groter seën wil ons hê as dat die Here ons seën. Dit het ons ontvang dan nou ook en daarom is en kan dit nie anders dat ons nou 'n loflied tot die Here aanhef. Ons loflied vanmôre is Psalm 47. 'n Psalm wat die Jode, die Israeliete reeds lankal gesing het in verwagting van die Messias. 'n Profesie waaroor hulle kon sing van die Here wat regeer en wat opvaar hemel toe. En daarom was dit 'n loflied in vers 1, juig o volke, juig, handklap en betuig voor die Here heel vreug, wees in God verheug. Hy sal sy scepter wink en sy glorie blink, allerhoogste, groot is God die Heer. Ons gaan ook die derde vers sing, God vaar voor die oog met gejuig omhoog, die trompette blink, die basuine klink, met 'n groot geskal styg bo berg en dal God se glorie uit. Laat nou die geluid van jou psalme hoor, laat 'n jubelkoor hom, die vors en Heer van die aarde eer. Pragtige loflied tot eer van die Here, Psalm 47 vers 1 en vers 3.
Geliefdes, ons gaan vanmôre na die woord van die Here luister. Efesiërs 1, ons gaan saam lees vanaf die 15de vers. Die brief wat die apostel Paulus aan die gemeente in Efese geskryf het. Efesiërs 1 vanaf die 15de vers. Voordat ons saam lees, kom ons buig eers in aanbidding voor die Here. Onse Vader, wat 'n wonderlike voorreg het ons nie om vanmôre te kan dink aan die heerlikheid van die koningskap van u Seun. En daarom wil ons saam met die psalmdigters van Psalm 47 sing vanmôre. Alle volke klap met die hande, juig tot eer van God met 'n stem van gejubel. Want die Here die Allerhoogste is gedig, 'n groot koning oor die hele aarde. Hy bring volke onder ons en nasies onder ons voete. Hy kies ons erfdeel vir ons uit, die trots van Jakob wat hy liefhet. God vaar op met gejuig, die Here met basuin geklank, psalm sing tot eer van God. Psalm sing tot eer van ons koning, psalm sing, want God is koning van die hele aarde, psalm sing met 'n onderwysing. God regeer oor die nasies, God sit op sy heilige troon, die edeles van die volke het vergader, 'n volk van die God van Abraham, want aan God behoort die skulde van die aarde, hoog verhewe is hy. En dit, Here, is ook u kerk se belydenis vanmôre. Hoog verhewe is u. Maak dit asseblief stil in ons harte. Laat u woord in ons midde spreek. En gee dat ons sal hoor wat u vir ons sê en leer. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus, hy wat aan u regterhand sit, wat die Gees gestuur het, om ons ook in die waarheid van u woord te lei. Ons bid dit met die groot verwagting, spreek Here. Amen. Geliefdes, Efesiërs 1, ons lees vanaf die 15de vers. Daarom, vandat ek gehoor het van die geloof in die Here Jesus wat onder julle is en die liefde tot al die heiliges, hou ek ook nie op om vir julle te dank as ek aan julle in my gebede dink nie. Dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, aan julle die Gees van wysheid en openbaring en kennis van hom mag gee, verligte oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het, en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele, bo alle owerheid en mag en krag en heerskappy, en elke naam wat genoem word, nie alleen in hierdie wêreld nie, maar ook in die toekomstige. En hy het alle dinge onder sy voete onderwerp, en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee, wat sy liggaam is, die volheid van hom, wat alles en almal vervul. Tot sover ons skriflesing, mag die Here hierdie woord deur sy Heilige Gees werklik in ons harte bevestig vanmôre. Geliefdes, in die 19de vers, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele. Ons glo dat die Here ook hierdie woord vanmôre in sy groot wysheid aan ons sal openbaar.
Liewe broeder en suster, terwyl ons in ons kerklike feesdae baie bewus is van Kersfees, van Goeie Vrydag, van Opstanding Sondag, van Pinkster Sondag, word Hemelvaart dikwels gesien as die 5de wiel aan die wa. So amper 'n nagedagte, so 'n fees wat ons dikwels tussen hakkies sit. As ons Sondag bely dat ons glo dat ons in Jesus, wat gebore is, wat gelei het, wat gesterf het, wat begrawe is en wat opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel en weer sal kom om te oordeel, dan is dit so dat Hemelvaart dikwels gesien word as die stiefboetie in die lys van die heilswerke van ons Here Jesus. Die groot kerkvader Augustinus het egter dit mooi gesê, dat Hemelvaart die res van die heilswerke vervul. En tereg, liewe gemeente, want Hemelvaart is die klimaks van Christus se werk op aarde. Hemelvaart onderstreep die feit dat hy as mens gebore is om vir ons plek in die hemel te maak. Dit is die absolute kontras van die vernederde Christus in lyding en sterwe en dood en begrafnis teenoor hierdie verhoogde Christus wat hemel toe gaan. Ja, Hemelvaart voltooi die oorwinning van sy opstanding en Hemelvaart rig ons op die Heilige Gees en na die Heilige Gees toe wat uitgestort word. En dit alles kan wees, liewe broeder en suster, omdat die Hemelvaart die kerk se absolute verklaring is. Jesus is Here. So belangrik is Hemelvaart, liewe gemeente, dat as dit nie plaasgevind het nie, sou die heilswerk, alles wat die Here Jesus op aarde gedoen het, nie in ons lewe gerealiseer het nie. En dit is die boodskap daarom dat ook die apostels, Paulus, Johannes, Petrus, die vroeë Christene, die vroeë kerk, al die apostels, by uitstek hierdie boodskap aan die wêreld wou gebring het. Jesus is Here. Hy is koning. Here wat beteken besitter of eienaar. Jesus is Here. 3 woordjies, liewe gemeente, wat vir die vroeë Christene kon beteken het, dat 'n belovende loopbaan van byvoorbeeld 'n soldaat of 'n regeringsamptenaar dadelik kort geknip kon word. 3 woorde wat jou in die tronk kon gekry het. Of 3 woorde wat jou selfs in die arena van wilde diere gegooi kon laat word het, om verslind te word, omdat jy daardie 3 woorde sou bely en sê. Maar dit was hierdie 3 woorde waarin die martelaars van die vroeë kerk hulle hoop geplaas het. Dit is hierdie 3 woorde wat gemaak het dat baie bloed van martelaars gevloei het, omdat hulle gesê het, Jesus is Here. Terwyl Jesus en die keiser dieselfde aanspraak gemaak het op koningskap, mag, regering, heerskappy oor dieselfde gebied, hulle mag wou proklameer, het martelaars hulle bloed laat stort vir 3 woorde. Jesus is Here. Nie die keiser nie, nie enige iets anders of iemand anders nie. Jesus is Here. En dis juis vanuit Hemelvaart wat hierdie hoop en geloof werklikheid kan word. Want geliefdes, wat gebeur op Hemelvaart? Jesus verbind die aarde met die hemel. Wat God gewil het toe hy die mens gemaak het om in 'n eenheid met die mens te leef,
in harmonie en vrede en vreugde, om in die aandwyntjie saam met God te wandel. Dit het Satan en die sonde gebreek, en die hemel en die aarde het verwyderd geraak van mekaar. En dan met die geboorte van die Here Jesus, het God gekom, en die hemel met die aarde kom verbind. En God se reg en God se wil het hy hier op hierdie aarde volbring. Dit wat God wou gehad het, dit wat gedoen moes word, het Jesus kom doen om die verhouding te herstel. Die kruis, die dood, die helverlatendheid, die oorwinning wat hy behaal het oor Satan en oor die dood. Die hemel word met die aarde verbind. En nou, met hemelvaart, as Jesus teruggaan na sy Vader, dan verbind hy nou die aarde met die hemel. En in en deur Jesus kan dit wat God gewil het, nou werklikheid word. Die sirkel word dan op hemelvaart so voltooi van hemel aarde toe, aarde hemel toe. Die geboorte van die Here Jesus het vir ons gewys dat God soos ons geword het, die hemelvaart, dat ons soos God sal word. En die aangrypende om dit te bewys, liewe broeder en suster, dat die aarde hemel toe is dat Jesus nie maar net met sy gees hemel toe gegaan het nie, maar sy liggaam is hemel toe. Daar is 'n stuk van hierdie aarde in die teenwoordigheid van God. En daardeur word ons dan ook veral daarop gewys dat die Here 'n saak het met hierdie skepping. Dat sy saak met hierdie skepping groot is. In die voltooide sirkel word die woorde van Jesaja werklikheid toe hy die Messias ryk se koms geprofeteer het. Jesaja 11 vers 9, want die aarde sal vol wees van die kennis van die Here, soos die waters die seebodem oordek. Die aarde sal vol wees van die kennis van die Here. Dit is hoekom, juis in hierdie eenheid, wat die Here Jesus vir ons gebring het, dat hy dan ook die belofte kon gee, voordat hy opvaar hemel toe, Matteus 28 vers 20, en kyk, ek is met julle al die dae, tot aan die volëinding van die wêreld. Jesus het nie weggegaan nie, maar hy het die eenheid gebring, tussen hemel en aarde. Maar as die Here Jesus hemel toe gaan, liewe broeder en suster, dan gaan hy nie maar net terug na sy Vader toe, omdat hy nou die werk op aarde voltooi het en klaar gemaak het wat hy op aarde moes kom maak het nie. Maar hy gaan terug na 'n ereposisie toe, waarin sy Vader hom plaas. Daardie ereposisie lees ons in Filippense 2 vers 9, daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel en die wat op die aarde en die wat onder die aarde is, en elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is, tot heerlikheid van God die Vader. Die Vader verhoog Jesus tot 'n ereposisie, sodat elke tong die belydenis sou uitbring, hy is Christus die Here. En is hemelvaart daarom ook, liewe broeder en suster, die wonderlike geleentheid van die kroningsplegtigheid, daardie verhoging wat God vir Jesus gegee het, die kroningsplegtigheid van die Here Jesus wat plaasvind, sodat ons saam met die koragiete van Psalm 47 kan sing, alle volke klap met die hande, juig tot eer van God met 'n stem van gejubel. Want Jesus is gekroon as die koning. En as koning, geliefdes, het hy nie net een of ander seremoniële rol nie, maar God het hom aangestel as regerende koning.
Hy het hom laat sit aan sy regterhand, vers 20 van ons teks wat ons saam gelees het, bo alle owerheid en mag en krag en heerskappy en elke naam wat genoem word. Christus as koning, en hy het alle dinge onder sy voete onderwerp en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee. Ja, Christus is koning oor alles en daardie regeermag is deur die Vader aan Christus gegee as die hoogste koning aan wie alles hulle moet onderwerp. En as ons dit sê, dan bring dit vir ons by die vraag om te sê, wat beteken dit dat Christus hemel toe gevaar het vir my? Het dit 'n invloed op my lewe? Broeder en suster, dit bring vir ons by hierdie allerbelangrikste punt, om 'n belydenis uit te spreek om te sê, ek is in alles afhanklik van die koning Jesus Christus. En ek buig in alles. My hele lewe is afhanklik van die koningskap van Jesus Christus. Want sy krag en mag en heerlikheid en regering strek oor elke liewe mag van hierdie wêreld en elke terrein van my lewe. Daarom wil Hemelvaart ons dan ook waarsku teen die gedagte wat so baie keer sterk na vore kom, dat godsdienst 'n privaat aangeleentheid is. Daardie gedagte van elkeen se godsdienst is maar sy eie saak en ons beoefen dit in die binnekamer van ons geloof. Hemel en aarde hoort by mekaar. Die aarde is nie hier in die hemel ver verwyderd nie. Jesus het die hemel aarde toe gebring en die aarde hemel toe gevat. Ja, hemel en aarde hoort by mekaar, daarom leer die Here Jesus ook vir ons bid, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Onder die regerende hand moet elke duimbreedte van hierdie skepping van God onder die heerskappy van Christus staan en meer staan. As ek 'n gedig skryf, of as ek 'n skildery verf, as ek 'n liedjie sing, of as ek 'n grappie vertel, as ek 'n stuk yster swys, of 'n enjin oordoen, as ek onder 'n mikroskoop inkyk of my beeste kraal toe jaag, as ek my kinders opvoed, of as ek gaan inkopies doen, kan ek dit alleen doen onder die heerskappy van God, Jesus Christus die koning. En ek doen dit so, dat hemel en aarde steeds nader aan mekaar kom in die bede, laat u koninkryk kom. Want as ons verstaan, liewe broeder en suster, dat Jesus ons koning is, dat ons deur die geloof in hom ingeplant is, dat hy die hele aarde en ons hele lewe regeer, dan moet ons so lewe, dat ons bewustelik Jesus ons koning erken, bely, buig en oor hom jubel. Daarom roep Psalm 47 uit, alle volke klap met die hande, juig tot eer van God met 'n stem van gejubel. Wie dit in die geloof begryp, liewe broeder en suster, se belydenis word, Jesus is Here. 3 woorde wat alles sê. 3 woorde wat my lewe omspan. 3 woorde waarvoor die martelaars hulle lewe afgelê het. Want geen groter heerlikheid kan daar wees om te weet, ek behoort aan die Here wat sy lewe vir my afgelê het. Daarom is dit ook juis Hemelvaartdag, nuwe gemeente, wat hierdie wêreld bewustelik moet laat buig voor die koning Jesus. Hierdie wêreld moet dit sy volheid gedryf word en gedring word tot daardie belydenis. Jesus is Here. Elke regering, elke owerheid, elke mag moet dit weet. Dit is nie die hemelvaart van die staat nie. Dit is nie die hemelvaart van die regering nie. Dit is nie die hemelvaart van my eie wil of my idee, my mag en my prioriteite nie. Maar die hemelse troon waaruit die ganse heerskappy van hierdie wêreld vloei, is gereserveer vir hom wat mens geword het, gesterf het, begrawe is, ter helle neergedaal het, wat die dood oorwin het
maar wat hemel toe gevaar het, wat die ereposisie gekry het, wat aan die regterhand sit. En van daaruit is die regering. Dis nie iets wat tussen hakies is nie, maar dis die verwerkliking van die volle heilsweldade van Jesus Christus. Daarom buig ons voor hierdie regerende Jesus. Die ironie in dit alles is dat die staat in Suid-Afrika juis Hemelvaartdag afgeskaf het as 'n vakansiedag. Want elke regerder of 'n individu wat Hemelvaart onthou, erken daarmee dat Jesus die Here is en hy die regerder van alle dinge. En wie dit erken, buig voor hom. Hemelvaart vra om te onthou. Aan Jesus het die Vader alle mag gegee. Efesiërs 1 vers 22 ons geleesde gedeelte. En hy het alle dinge onder sy voete onderwerp en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee, wat sy liggaam is. Die volheid van hom, wat alles en almal vervul. Saam met volke en nasies oor lande en tye, rig ons daarom, liewe broeder en suster, ons hele wese op, om die heerlikheid van ons koning te proklameer. Jesus is Here. Amen. Geliefdes, kom ons bid saam. Onse Vader, ons dank U dat U Seun laat sit het op daardie ereposisie. Dankie Here Jesus dat U ook heerskappy oor ons lewe het, en dan nie maar net 'n heerskappy om te heers nie, maar oorwinnend oor dood en hel, wat in ons plek gedraai het, wat ons nie kon dra nie. En daarom jubel ons saam met volke oor alle tye en eeue dat U Here is. O Heilige Gees, werk in ons harte, dat ons altyd bewustelik meer en meer ook sal leef vanuit ons bede, laat U koninkryk kom. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus. Amen. Geliefdes, ons slotsang vanmôre is gesang 212. Gesang 212, ons gaan daarvan die tweede vers sing, die Here Jesus lewe, hy het hemel toe gevaar, hy heers daar as die koning, ons word deur hom bewaar. En daarom kan ons met moed en ywer hierdie lewe ingaan, want Jesus is ons koning. Gesang 212 vers 2. Jesus lewe, hy het hemel toe gevaar. Hy heers daar as die koning, ons word deur hom bewaar. Laat ons met moed en ywer ons roeping hier volbring, want Jesus is ons koning, hy gee ons lewe sin. Geliefdes, ontvang die seën van die Here, gaan lewe onder hierdie seën met die bewuslike wete dat ons regeer word deur Jesus ons koning. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van U o God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen van ons wees en bly. Amen.